Ek sit hier agter in my tuin en al wat my oorvloed is die geluid van rus en vrede. Hier in my regter oor is die dogtertjie en haar sussie wat op die trampolien spring. Ek hoor duwe wat koer in die bome. En dan dink ek by myself, iewers in die Boesmaland sit 'n boer en wag en luister vir die gegrom van 'n lorry. 'n Stofwolk wat skielik net op die horison verskyn. En hy weet, uiteindelik is dit sy teken van verligting. Ons wil môre graag daai verligting bring. Maar ons het jou hulp nodig daarvoor. Ons wil 'n vlag pille laai om boere te kan help, om hoop te kan bring. En jy kan vandag verskil maak deur 'n donasie te maak van R204 wat dan gaan gebruik word om 'n sak pille te kan koop. R20 borg 1 km van 'n lorry. Droogtehulp.co.za of Droogtehulp met Birre Burger NPC op Facebook. En saam kan jy dit laat pomp vir die boere.